Die storie van Wol. Wol is een van die oudste vesels wat aan die mensdom bekend is. Wol is een van die oudste vesels wat aan die mensdom bekend is en dateer terug tot die 5de eeuw voor Christus. Die wolbedrijf is ook een van die oudste landbouwbedrijven in Suid-Afrika. Die eerste merinoskape het in 1789 in die Kaap aangeland. En niet lang daarna nie is die Suid-Afrikaanse wolbedrijf gevestig. Vandaag wordt wol in die meeste gebieden in Suid-Afrika geproduceerd. Die grootste wolproducerende gebieden is echter die Ooskaap, die Vrystaat en die Weskaap. Die Suid-Afrikaanse skeersel bestaan hoofsakelijk uit merino wol, wat hoofsakelijk voor die maak van kleren gebruikt wordt. Ons wol is wereldwijd bekend als een goed geklasseerde skeersel van gehalte. Meer dan 90% van die skeersel wordt uitgevoerd. Die grootste percentage daarvan, zowat 75%, wordt als onverwerkte wol uitgevoerd. En die rest als gewaste of gekamde wol. Klassering op die plaas en die voorbereiding van wol is van hoë standaard. Skape wordt gewoonlijk 1 keer per jaar gedurende die warmer maanden geskeer. Spanne, opgeleide skeerders, word deur die boere bespreek wat van plaas tot plaas gaan om die skape te skeer. In Suid-Afrika erken die Suid-Afrikaanse Sportkonfederasie en Olympiese Komitee skaapskeer as 'n sport en neem plaaslike skaapskeerders reeds sedert 2000 in die landse nasionale kleure aan internationale competities deel. Die huidige wêreldhandskeerkampioen is 'n Suid-Afrikaner. 'n Skaapse vag word deur die skeerders in 1 stuk afgeskeer en dan deur die vaggooier op die klasseertafel oopgegooi. Vaggooiers is goed opgelei en het baie oefening nodig om die vag egalig op die tafel te kan neergooi, zodat het soos 'n kombers daar lê. Dit wordt gedoen zodat die wol wat gras en saad bevat en effens verweer is, verwijder kan worden. Die wol wordt dan gesorteer volgens lengte, fijnheid en kleur. En gehalte van vesel in die verskillende dele van die vag en in 'n wolbak saam met ander vagte van dieselfde gehalte geplaas. Wanneer daar genoeg wol van dieselfde klas in elke bak is, word dit in bale verpak en word die bal met die naam en adres van die eienaar en die simbool van die type wol gemerk. In Suid-Afrika is die gemiddelde produksie per skaap 4 kg per jaar. Nadat die wol op die plaas geskeer en geklas is, word het naar Durban of Port Elizabeth vervoer, waar monsters geneem word om getoets te word en deur wolkopers geïnspekteerd te word. Voordat wol verkoop word, word het eerst deur die Woltoetsbureau van Suid-Afrika getoets vir veseldeursnee wat in micron uitgedruk word, plantmateriaalinhoud en skoon opbrengs. Die toetsprosedure vind plaas in ooreenstemming met die standaarde wat deur die internasionale woltekstielorganisasie neergelê is. Wol word hoofsaaklik per veiling verkoop, maar kan ook direk deur middel van kontrakte aan kopers verkoop word. Veilings word 1 keer 'n week gedurende die seisoen in Port Elizabeth gehou. Die verkoopseisoen strek van laat Augustus tot middel Junie die volgende jaar. Kopers bied teen mekaar vir elke lot wol wat aangebied word. Elke koper gebruik dan al die lotte wat hy gekoop het om bestellings vir sy oorseese kliënt op te maak. Die meeste van die wol wat deur die kopers gekoop word, word oorsee gestuur. Net lede van die Suid-Afrikaanse Wol- en Bokhaarkopersvereniging word toegelaat om op die veilings te bied, wat onder die beskerming van die Suid-Afrikaanse Wolbeurs aangebied word. 'N Wolbaal weeg sowat 150 kg en word voordat dit op skepe gelaai word vir verskeping na kliënte in die buiteland, eers tot hoë densiteit gepers om verskepingsruimte te bespaar. Die belangrikste uitvoerbestemmings vir Suid-Afrikaanse wol is China, Italië, Duitsland, die Tsjechiese Republiek en Indië. Hoewel daar vandag baie ander tekstielvesels is, kon wetenskaplikes dit nog nie reg kry om 'n vesel te produseer wat al die natuurlike eienskappe van wol het nie. Die belangrikste eienskappe wat wol so 'n gewilde vesel maak is: wol is gesond. Omdat wol teen hitte en koue kan isoleer, kan dit teen skielike temperatuurveranderinge beskerm. Wol kan tot 30% van sy eie gewig in vog absorbeer voordat dit klam raak.
Wol is waterwerend. Wol kan nie net vog absorbeer nie. Dit is ook waterwerend. Die skubbes aan die buitenkant van die vesel veroorzaak dat water van die oppervlak van die wolkleedstowwe afrol. Wol brand nie. Wol is veilig, omdat het nie speciale behandeling nodig het om brandbestand te wees nie. Dit kan wel aan die brand slaan, maar maak geen vlamme nie. Dit smeul net en laat achterna een koue as achter wat dadelijk weggeborsel kan word. Wol smelt ook nie as het brand nie en kan dus nie in die vel inbrand en ernstige brandwonde veroorzaak nie. Wol bly netjies. Wol behou sy netjiese voorkoms vir baie langer as ander vesels en kan ook baie langer gedra word sonder dat het oud en verweerd lyk. Wol is veelsuidig. Wolstof, breidrag en tapuite word van een wye verskeidenheid woltypes gemaakt, wat wissel van extra fijn wol vir manspakke en breidrag tot sterker vesels, wat aan tapuite een mooi voorkoms en goeie draakrag gee. Omdat wol een natuurlijke vesel is, kan dit hergebruik word. Dit is ook omgevingsvriendelijk, omdat het sonder die wye gebruik van misstowwe en onkruiddoders geproduceer word. Wolverwerking. Ruwol moet eers verwerk word voordat een pak, trui of baaikie daarvan gemaakt kan word. Een hele aantal processe word gevolg. Was. Die eerste stap is om wol te was om die stof, sweet en wolvet te verwyder. Kaarding. Dit word daarna gekaard om dit voor te berei vir die spinproces. Dit gaan deur 'n reeks rollers met draadtandjies wat het uitrafel en die vesels allemaal in dieselfde rigting laat lê. Kam. Vir gladder wolstof word die wol gekam om die kort vesels te verwyder. Afdunning. Die volgende stap is die afdunning, wat die reepe gekamde wol verder uitstrengel, om seker te maak dat al die vesels ewewydig aan mekaar lê in 'n lang, dun band vorm. Spin. Die lang uitgerekte bande word saam getwyn om sterker te maak om dit tot aaneenlopende gares te spin. Weef en brei. Nadat die gare gespin is, kan dit of op industriële breimachine gebrei word om produkte soos truie of sokkies te maak, of dit kan geweef word om 'n kleedstof te maak waarvan broeke, baadjies, rompe of selfs stoffeerstowwe van gemaak kan word. Wol kan tydens enige van die verwerkingsprosesse in 'n verskeidenheid van kleure gekleur word om produkte vir die moderne smaak te produseer. Wol bly 'n meesterstuk wat die toets van die tyd weerstaan het, danksy die unieke, natuurlike eienskappe daarvan. Voorwaar, die natuur se eie keuse.